Ons moet voorbereid wees vir die tyd waarin ons leef. En ek dink ons moet nooit ons greep op die Here verloor nie. Amen. Amen. Die dag as die kerk van die Here sy greep op God verloor, is verby. Amen. Blaai saam met my die woord van die Here in Matteus 14 vers 22. Ons kan die hele jaar oor geloof praat, daar is so baie om te sê oor geloof. So blaai saam met my Matteus 14 vers 22. Baie bekende gedeelte van skrif uit die woord van die Here. En sê, en Jesus het dadelik sy disippels gedwing om in die skei te gaan en voor hom uit te vaar na die oorkant terwyl hy die skare wegstuur. En nadat hy die skare weggestuur het, klim op die berg om in die eensaamheid te bid. Toe dit aand geword het, was hy daar alleen. En die skei was daar in die middel van die see getuister deur die golwe, want die wind was teen hulle. Maar in die 4de nagwaak het Jesus na hulle gekom, al wandelend op die see, en toe die disippels hom op die see sien loop, word hulle ontstel en sê, dis 'n spook. En hulle het geskreeu van vrees. Weet, mense glo spooke al van die Bybelse tyd af, nee. Maar Jesus het dadelik met hulle gespreek en gesê, hou goeie moed, is ek, moenie vrees nie. Petrus antwoord hom en sê, Here, as U dit is, beveel my op die water na U te kom. En hy sê, kom Petrus. Petrus klim toe van die skei af en hy loop op die water om na Jesus te gaan, maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword en toe hy begin sink, roep hy uit en sê, Here, red my. En dadelik, Jesus het dadelik sy hand uitgesteek en hom gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Daarom klim hulle die skei en die wind het gaan lê. Toe kom die wat in die skei was en val voor hom neer en sê, waarlik, waarlik, U is die Seun van God. Tot sover die Here seën sy woord tot die hart. Party mense sien 'n spook, party mense sien Jesus. Amen. Mag die Here vanmôre sy woord op die harte seën. Ek dink ons moet oor geloof praat en die Here het op my hart, totdat ons op die plek kom, totdat die gemeente van die Here, die kinders van God, op die plek kom waar hulle kan sê, waarlik, hy is die Seun van God. Waarlik, hy is hier. Dat ons dit onteenseglik glo dat die Here is waarmaker van sy woord. Jesus spreek vir Petrus aan en die disippels en hy sê die woorde, hy sê, klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Die Griekse woord vir daardie woordjie klein gelowige verduidelik dit so 'n bietjie meer en beter en hy sê dis beteken ook wanneer ons gebrek aan vertroue het. Klein gelowige het 'n gebrek aan vertroue. En Jesus kon net sowel vir Petrus gesê, Petrus, waarom vertrou jy my nie? Dink 'n bietjie daar. Petrus, waarom vertrou jy my nie ten volle nie? In Markus die 4de hoofstuk was die disippels ook in 'n storm op die see. In hierdie geval was Jesus in die boot. En hy was aan die slaap op die boot en die storm het gekom en Jesus het ook gesê, laat ons oorvaar. En die Bybel sê, hulle het hom wakker geskit en gesê, Here, gee U nie om dat ons vergaan nie. En Jesus het opgestaan en die volgende woorde gesê, die Bybel sê in Markus 4 vers 40, toe sê hy vir hulle, waarom is julle bang? Hoor jy dit? Waarom is julle bang? Hoe het julle dan geen geloof nie? Petrus, saam met die res van die disippels, word deur Jesus aangespreek en gesê, julle het geen geloof nie, niks. Julle vertrou my nie. Ek het mos vir julle gesê, ons gaan na die oorkant toe. Ek het mos gesê, ons gaan oorkant toe. Waarom vertrou julle my nie? Julle het geen geloof nie.
Bietjie later weer op die see. Hierdie keer is Jesus nie die boot nie. Hy sonder af op die berg. Hier 3 die môre word die storm hewig. En die wind begin te waai en hulle is bekommerd en benoud. En hier kom Jesus aangestap op die water. Ons het sopas die verhaal geleer en hulle sien 'n spook. Hulle word bang, hulle word bevrees. Soveel so dat Petrus naderhand aangespreek moes word en gesê word, klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Jesus wil hom praat en sê, klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Maar net 2 hoofstukke verder praat die Here weer met Petrus en hoor, wat sê die Here vir Petrus? Ek sê vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou, en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Dit lyk vir my asof Petrus, luister mooi, dit lyk vir my asof Petrus 'n besonder 'n pad met die Here moes stap. Want in die eerste verhaal het hy geen geloof gehad. Die tweede verhaal was hy 'n klein gelowige. En bietjie later sê die Here, Petrus, ek sien, jy gaan soveel geloof in my hê, dat jy die rots gaan wees waarop my poort, my gemeente gaan bou, en die poorte van die hel sal dit nie oorweldig. Amen. Geloof is 'n pad om te loop, kerk van die Here. En hoe meer ons in aanraking kom met hierdie Jesus van Nasaret en hierdie Jesus van Golgotha, hoe meer leer ons om te glo, tot ons naderhand 'n rots word, waarop hy kan vertrou, en ons hom vertrou, en hy ons kan vertrou. Amen. Ons teksgedeelte, Jesus stuur hulle aan die oorkant, sê vers 22. As kinders van die Here, hoor wat ek vanmôre vir u probeer sê, as kinders van die Here, hoef ons nooit te vrees as God ons gestuur het nie. Amen. Ek moet mooi hoor wat ek sê. As jy seker is dat die Here met jou gepraat het en jou siel kom red het, en jou syne gemaak het, hoef jy nie te vrees nie. Want hy het jou nuut gemaak. Hy het jou verander. Ek dink ons kan die woorde van Jesus glo. En as die Here jou geroep het en 'n roeping op jou lewe geplaas het, hoef jy nie bekommerd te wees wat môre en oormôre gaan gebeur nie. As hy gesê het ons gaan oorkant toe, gaan ons oorkant toe. Amen. Wie glo dit vanmôre? Amen. Halleluja. Filippense 1 vers 6 sê, hy wat die goeie werk in jou begin het, sal dit volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Dis 'n belofte. Amen. Amen. Dis 'n belofte. Hy wat die werk in jou begin het, hy sal dit volëindig. Halleluja. Dis soos daai liefdesverhaal boek wat ons lees. Ons begin met Jannie en Sunny wat verlief raak op mekaar. En dan is daar 'n motorongeluk en daar's 'n hospitaalgeval en daar's 'n ouma wat inmeng in hulle verhouding en daar's 'n ma wat kla en daar's 'n ouetjie wat vir Sunny kom afvry, wat die geval ook al mag wees. Maar terwyl ons so in die loop van hierdie boek is, dan blaai ons gou dan na die laaste bladsy toe en daar sê die laaste bladsy, hulle het gelukkig vir ewig saam gelewe. En dan gee jy nie om wat intussen tyd gebeur nie, jy weet hulle gaan by mekaar uitkom aan die einde van die boek. Amen. Kan ek vir u sê, wanneer ons gekies het om Jesus te volg, is daar storms, is daar wind, is daar omstandighede, maar die einde van die verhaal sê, luister mooi, hy sê, hy wat die goeie werk in julle begin het, sal dit volëindig tot die volle dag toe. Glo dit vanmôre en leef daarin, prys sy wonderlike naam. In die midde van die disippels se storm, luister mooi, in die midde van hulle storm, het Jesus opgedaag. Vers 25 sê, in die 4de nagwag, so 3 uur in die oggende, het Jesus na hulle toe gekom, al wandelende op die see. Prys sy wonderlike naam. Sy kinders verlaat hy nooit. Amen. Amen.
Sy kinders verlaat hy nooit. Daardie kosbare lied is so toepaslik. Amen. Wanneer die liede skryf en dit so pragtig mooi uitlig, terwyl ons deur die wêreld gaan. Terwyl ons in 2020 in 'n chaos en 'n pandemie verval is, geloof ek alleen in Jesus. Want ek vertrou en neem dit aan, sy kinders verlaat hy nooit. Hy wat die goeie werk begin het, sal dit volëindig. Wil hy met vanmôre hierdie geloofsbou boodskap in jou hart en jou gedagte opneem. Hy wat jou geroep het, hy gaan jou nie teleurstel. Hy gaan jou nie faal nie. Dis die woord van die Here vanmôre. Glo hom. Vertrou hom. Sy kinders verlaat. Ek sit gisterand in my kantoor en die lied kom in my gees en ek sê vir sit ons moet vanmôre uit hierdie lied sing. Weet jy, toe ek hierdie derde versie net lees in die boekie, hy sê, vir my bid hy in Getsemane. Toe gebeur iets in my gees. Toe Jesus in Getsemane gebid het, sy Vader, dat hierdie beker by my verbygaan, nogtans nie my wil nie, maar die wil geskied. Het hy jou in my gedagte gehad? Hoekom sal hy sterf aan die kruis? Hoekom sal hy vermink word dat Jesaja profeteer, hy het 'n gelaat gehad wat ons nie wil aansien en begeer nie? Hoekom sal hy sy lewe waag om geslaan, gegeesel, gekruisig? Hoekom sal hy dood ingaan as hy nie vir jou omgegee het? As hy jou nie gaan deurdra tot die einde toe nie. As sy woord nie in twyfel getrek kan word deur te sê, kom het ons oorvaar na die ander kant toe. Halleluja. Dan sê hy hierdie ding, hy sê al gaan ek deur die doodsjordaan, geloof ek alleen in Jesus. Want daar sal hy ook met my deurgaan. Sy kinders verlaat hy. Halleluja, amen. Soos Petrus, wat ek en u die pad van geloof saam met Christus begin te stap. Al is die storm hoe ewig, daar gaan opdraandes kom, daar gaan strye van stryd kom, daar gaan tye van wonder, tye van goed kom, wat jy nie weet, hoe kom dit met jou gebeur, en waarom dit met jou plaasvind nie, maar ek wil vanmôre jou bemoedig en versterk in die Here, vertrou God, glo hom, hy gaan jou deurvat. Hy gaan jou deur die moeilikste omstandighede van jou lewe, gaan hy jou deurvat. Amen. Vanmôre vir die sê, die 24ste vers sê, luister mooi, die skei was in die middel van die see. In die middel van die see beteken dat jy kan nie afklim en loop nie. Dan sê die skrif, getuister deur die golwe, want die wind was teen hulle. Soms voel dit vir jou, of jy in die middel alleen staan van 'n hewige storm, en 'n wind wat teen jou waai, en jy weet nie waar is die uitkoms nie. Storms en winde is onvermydelik op ons lewenssee. Dinge gebeur met mense. Dinge gebeur. Baie van daai goed is seer, baie van daai goed is nie maklik om deur te gaan nie. Selfs in kinders van God se lewe word ons boot soms geskit. Beleef en ervaar ons stormwinde wat opkom. Daar's die wonderlike seisoene van somer, waarin die voeltjies chirp en die sonnetjie skyn en is heerlik om in die wonderlike lig en atmosfeer buitekant te wandel. Maar dan kom winterseisoene in 'n mens se lewe. En dis deel van God se plan. Want hy sê dis alles wat ons goed gegaan het. Ons dalk so tevrede in onsself geraak, ons het God nie geken nie. Maar as juis in die seisoene van winter, wat jou wortels dieper en dieper ingedel word, dis juis in die moeilike omstandighede, waar jy so Petrus uitroep en sê, Here, help my, waar jy God begin leer ken, waar jy God begin verstaan, en begin te nederig buig voor hom en erken, jy kan nie sonder die Here klaar nie. Amen.
winterseisoene moet kom. En juist in die tye van winter, die tye van storms, leer ons God ken. Leer ons in ons lewe agterkom, ek en jy kan nie sonder die Here klaarkom. En dit goed met ons gaan, en ons besigheid loop 100% en die geld stroom in, en ons is gesond, en ons het lekker wonderlike fasiliteite en 'n mooi kar, en mooi familie, kinders, en alles is in plek, en alles is mooi. Dan is die moontlikheid daar dat jy kan sê, wel, ek het goed vir myself gesorg. Ja, amen. En ek is wonderlik, en ek is uitstekend. En dis dan die tye wat jy God kan vergeet. Maar as in die tye van storms, wat Petrus uitgeroep het en gesê, Here, help my. Ja, Here Jesus. En besef, hy kan nie sonder God klaarkom nie. Kan nie sonder die Here. Dis in die tye wanneer jy slim in jou kop geraak het, dat jy dink jy's alles, en jy het alles in pag. Maar die tyd as jy die storm kom, dan besef jy, jy is eintlik niks. Ek het eintlik niks om te roem. Ek het net 'n God wie kan aanroep en sê, Here, help my. Help my. Corrie Boom, jy het al seker van haar gehoor, van haar gelees, het baie boeke geskryf. Die vroeëre 1900 jare was sy hierdie held, of heldin, wat in die Tweede Wêreldoorlog die Jode uit daardie Nazi Holocaust gaan verlos het. Sy is in gevangenskap geneem, sy het in die konsentrasiekampe letterlik by die dood omgedraai. Maar haar stand het sy gehou vir Christus. En hierdie Duitse vrou het 'n boek geskryf, en sy het baie boeke geskryf, onder andere het sy een ding gesê wat by my bly al die jare, en sy het hierdie woorde gesê, as 'n trein deur 'n tonnel gaan, en dit word donker, spring jy nie uit en gooi jou kaartjie weg nie. Jy vertrou die masjinis. En sy sê die woorde, hoekom doen ons dit so maklik met die Here? As daar storms in ons lewe kom, blameer ons God. En ons vergeet ons Bybel, ons gooi ons kaartjie weg en ons spring uit die kerk en uit die gemeenskap van die gelowiges uit en ons sê God bestaan. Hoekom doen ons dit? Hoekom vertrou ons nie die Here dat hy die tonnel gaan ophou en die lig gaan deurbreek? Ja, amen. En hy gaan ons veilig aan die ander kant bring nie. Corrie Boom. Ons leef in 'n tyd, kerk van die Here. En hoor my vanoggend, waarin ons die Here moet vasgryp soos nog nooit van tevore nie. Dis nie tyd om nou jou geloof te laat val. Dis nie tyd om nou met alle respek by die huis te sit en van God te vergeet nie. Ek gaan nou vir die sê, hoekom ek dit so sê. Dis tyd om die Here te glo en God te soek meer as ooit tevore. Yes. Die sifting gaan kom, soos in die Bybel, dat God hulle gaan uitsif. Hulle wat Gods vertrou en God gaan glo en staande gaan wees, is die ouens wat gaan deurkom na die ander kant toe. Amen. Loop die naam van die Here. It's time, dis tyd om God te glo meer as ooit van tevore. Petrus word in vers 30 gekonfronteer deur die storm. Ons moet iets leer vanmôre uit die woord van die Here. Jy het nie van niet gekom nie. Jy moet iets saam met jou huis toe neem. Matteus 14 vers 26 of 27 sê die woorde, maar Jesus het dadelik met hulle gespreek en gesê, luister mooi wat sê Jesus, hou goeie moed, dis ek, moenie vrees nie. Ek kan maar amen sê, dis 'n goeie boodskap. Jesus het met hulle gespreek en gesê, hou goeie moed, dis ek, moenie vrees nie. Vers 28, en Petrus antwoord en hy sê,
Ek wil hierso 'n paar woorde invoeg as ek mag. En Petrus antwoord en hy sê vir die spook: Here, as dit U is, beveel my om op die water te loop na U toe. Onthou ek is gesien as 'n spook. Dit was vol vrees. En Jesus antwoord en sê: Hou goeie moed, dis ek, moenie vrees nie. En toe Jesus praat en Jesus vir hom sê: Petrus, hou goeie moed, dis ek, moenie vrees nie, het hy die stem van die Here Jesus erken. En die stem van die Here het sy vrees in geloof laat verander. Het jy dit vanmôre? Die stem van die Here het Petrus se vrees in geloof laat verander. Hoor wat sê die woord van die Here. Ons het daaroor gepreek so 'n paar sondae terug. Die geloof is dus dan uit die gehoor. En gehoor kom uit die woord van God. Verstaan jy hoe ek moet sê dat mense nou die woord van die Here moet vasgryp? Ons God nou meer moet glo as ooit van tevore. Ons sit voor die televisie van die môre tot die aand. Ons maak ons toe met die warm kombersie en ons luister na die nuus en ons kyk na televisie en wat hoor ons? Die virusgetalle is op. Die siektes is hoër. Daar's meer mense wat doodgaan en ons hoor die negatiewe nuus en ons leef die storieetjies en ons sien van die cowboys wat mekaar doodskiet en die bloed wat loop en al hierdie sterk. Maar ons het nooit tyd om met God se woord te sit. En dan vra ons in die storm: Here, waar is U? Geloof kom deur die gehoor. En gehoor kom by die woord van God. Wil jy met dit hoor vanmôre? Wil jy iets leer vanmôre? Skielik het hy geloof toe Jesus se stem hoor. Kan ek vanmôre 'n stelling maak en sê, ons sal geloof hê as ons meer na God se stem luister, dan op die selfoon te kyk wat is die nuutste nuus wat op die mark is. En ons moet snerp op te hou, verskoon die uitdrukking snerp. Ons hou ons moet snerp op en daarom het ons nie geloof in God nie, want ons sien die spook en ons sien die dood en ons sien die dit en ons sien die dat en ons sien nie vir Jesus in die storm oomblik van my lewe nie. Ek het so Sondag of 2, laas Sondag dalk, vir u gesê, hy is God. En sy woord beheer die geesteswêreld. Wou jy kyk aan Hebreërs 1? Sy woord beheer die geesteswêreld. En ek glo ek ook gesê laas week, sy woord het ook mag en krag om hierdie natuurlike wêreld onder bedwang te bring. En dit bewys in die skrif, toe die wind beveel het om te gaan lê. Hy kan die natuurlike wêreld ook beheer, sy woord. Daar's 'n mooi skrif van die Ou Testament in Deuteronomium, hoor wat sê, niemand is daar soos God nie, o Jesusie. Amen. Hoor wat sê hy, wat oor die hemel ry as jou hulp, en oor die wolke in sy hoogheid, die ewige God is sy woning, en onder ewige arms, en hy het die vyand voor jou uit verdrywe, en hy het vir die vyand gesê, verdelg. Halleluja. Hy loop nie net op die water nie, hy kom ook oor die wolke. Amen. As jy nou sê nie, hier sit in Milburg gesê, ag pastoor, ek is nie op die see nie. En hy is nou nie, hy kom oor die wolke. Sy kinders verlaat hy nooit. Dink ons moet vanmôre weer eens ons vertroue in God plaas. Is ons dalk soos Petrus in die eerste geval sonder geloof? Of dalk het ons 'n bietjie klein geloof, is ons 'n bietjie klein gelowige, maar God wil hê ek en u moet hom ten volle vertrou met ons hele lewe, want hy's 'n waarmaker van sy woord.
Want God glo met ons hele hart. Petrus, hoor wat sê hy? En Petrus antwoord, Here, as dit U is, beveel my met die water. Toe die stem van die Here hoor, het hy soveel geloof gehad, hy was selfs bereid om op water te loop. Hy het selfs geloof gehad en gesê, as die Here sal op die water ook kan loop soos hy. Ja. Liewe kind van die Here, dis 'n bewys, hoe meer jy met God se woord tyd spandeer, hoe meer geloof gaan jy hê. Ja. Amen. Jy wil nie 'n antwoord nie. Jy wil nie 'n antwoord nie. Hoeveel tyd spandeer jy met die Bybel deur die week? Nee. Nee, jy lees die geskiedenisboeke, en jy lees die huisgenoot, en jy lees die nuutste op die mark is oor die belangstellingsveld, oor visvang, of oor die nuutste tegnologie, oor hierdie goed. Dis nie verkeerd om dit te lees nie. Maar dit gaan jy nie help in die tyd van storms. Amen. Jy het God nodig om jou deur te dra in die tyd van storms, en jy het geloof nodig om jou deur te dra. Yes. Wat 'n uitkoms, wat 'n deurbraak. Toe Petrus Jesus se stem hoor, het hy genoeg geloof in 'n moment gekry om te sê, Here, ek is ook bereid om op die water by U te kom. Wow. Kom ons gaan verder. Maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword. En toe hy begin sink, toe roep hy uit en sê, Here, red my. Binne sekondes, binne sekondes, gebeur twee teenstellige dinge. Een oomblik het hy gesê, Here, ek het soveel geloof, ek loop op die water. Maar in sekondes, toe hy Jesus uit die gesig verloor, luister mooi, sien die prentjie, en hy Jesus uit die gesig verloor, en hy sien die storm, toe sy fokus op die storm is, toe vrees hy. Nadat Jesus vir hulle gesê, dis ek, moenie vrees nie, toe vrees hy, want sy oog was op die storm, en die Bybel sê hy het bang geword, en het gesink. So maklik kan ons sink, is dit waar? Ja. So maklik, wanneer daar 'n krisis in ons lewe kom, net so maklik, kan ek alles verloor en kan sink. Net so maklik. Kan ek alles verloor, en ek kan sink. Geloof, of klein geloof, of geen geloof. Dit word bepaal wat ek sien, en wat ek hoor. Sien net my vanoggend. Yes. Iemand stuur gister 'n videoklip, en ek wil dit gou met u deel vanmôre. En hierdie prediker, wanneer hy praat, dan sê hy is nie teen die goed wat hy sê nie. Hy verstaan dit, en hy preek nie daarteen, hy praat nie daarteen nie, maar hy maak 'n vergelyking. En dink vir 'n oomblik baie mooi nou vir die gaan sê. Hy sê, ons almal het geloof, sonder ons dit soms weet. Almal het groot geloof, sonder ons dit soms weet. Hy sê, ons mense glo wat die medisyne en die wetenskaplike sê oor die coronavirus. Ons glo dit onmiddellik deur wat die virus vir mense sê. Hy sê die rede waarom hy dit sê is, hy sê want ons reaksies bewys dit. Ons almal loop, luister mooi, met maskers aan. Ja. Ons was ons hande. Ons saniteer ons hande. Omdat ons glo
in 'n onsigbare virus wat ons sien en hoor, wat jy en ek nog nooit gesien het nie. Wie van die virus gesien? Ons hoor dit op die televisie, hoor dit op die nuus, en ons sien hierdie goed, en ons loop, en ek self is val in daai strik, ek loop eendag in die beginstadium, loop ek was dit in Dischem, en daar is 'n dame wat met 'n masker aanloop, en ek het ook 'n masker, want ek hoor hierdie goed is in die lug, en is hier in die omgewing, en sy begin te hoes, en ek spring, en ek loop in 'n ander rigting, want ek wil net nie daai hoesery van haar vat, en daai virus nie, ek weet nie hoe lyk die virus nie, ek sien hom nog nooit nie, maar ek glo hom, hy's daar. Ons groet mekaar so, en, ons skryf weg, want ons het nog nooit die virus gesien nie, maar ons doen hierdie goed, ons glo dit. Ons bly tuis, daar's mense wat hierdie week gebel het en gesê, pastoor, ek kom nie kerk toe nie, asseblief verskoon ons bly tuis, ons hou ons maar veilig. Maar wragtig, hy gaan mol toe. En hy gaan werk toe elke dag. Soos wat die kerk nou veilig is en die wêreld skoon is. Ek dink is waar ek dit nou sê, nee. Ek trap so 'n bietjie op baie van ons tone wat nie hier is, ons gaan op die ons gefotografie. Dat is op die net sit. En ek is nie kwaad vir hulle nie, hoor my hart mooi. Ek is nie kwaad vir hulle nie. Ek het 'n oproep gekry hierdie week wat sê pastoor en ek sal hulle om vergifnis vra van ons kosbare lidmate. Die virus het uitgebreek by hulle werk, sal nie noem wat hulle werk. En ons bly maar liewerste tuis, want ons weet nie of ons nou draer van die virus is nie. Ons glo daai goed is in ons. Nou sê die prediker hierdie goeie. Hy sê ons bly tuis, ons glo 'n virus wat ons nog nooit gesien het nie. Hy sê ek sê teen die regulasies nie, maar ek maak 'n punt. Hy sê as iemand nies of hoes, dan loop ons 'n ompad om daai persoon. Dis die videoklip gister. Hy sê ons glo die virus kan op enige plek wees. Maar wanneer ons in die moeilikheid kom, sê ons, Here, waar is U? Asof God nie op enige plek is nie. Is dit nie waarheid nie? Dan sê ons, Here, waar was U toe hierdie goed gebeur het? Hoekom het U nie gekeer nie? Ons glo nie dat God op enige tyd op enige plek kan wees nie. Dis wat hy sê. Maar ons glo die virus op enige tyd op enige plek. Hy noem dit in hierdie videoklip, hy sê, ons glo wat die wetenskaplikes sê. En ons glo wat die mediese professore sê. En hy sê, ek is nie daar teen nie. Hy sê, maar dis bewys dat hulle verander van dag tot dag hulle storie. Want eers het hulle gesê, moenie maskers dra nie. En toe sê hulle, dis noodsaaklik om maskers te dra. En omdat die mense nie alles weet nie, pas hulle maar elke dag die goed aan. Dit is logika. En ons het nie 'n probleem daarmee nie. Dit is oukei, dis reg dat dit so is. Maar hy maak 'n stelling. Hy sê, maar hoeveel glo die woord van die Here wat sê Jesus is dieselfde gister, vandag tot in alle ewigheid. Hoeveel is onwrikbaar in die geloof vasgemaak aan die woord van God wat gesê, disippels, Jesus het gesê, kom ons gaan na die oorkant toe. En toe die storm kom, toe twyfel hulle. Toe word hulle bang. Toe Petrus die golwe en die wind sien, toe hy sy oog op daai golf sit, toe word hy bang, toe sink hy. Daar's baie mense wat sy oog op die virus gesit het en bang is vanmôre. En sy geloof begin te sink in die Here. En dis die les wat ons moet leer vanmôre. Ons sê nie jy moet nie meer maskers dra nie. Ons sê nie meer jy moet nou maak asof dit nie nee. Ons is mos nou realisties. Maar ons maak 'n punt deur te sê, kan ons nie God glo? Jy sê, maar ek kan God nie sien nie. Ek kan die virus ook nie sien nie. Maar jy glo die virus.
Jy klim in die vliegtuig, jy kan nie die vlieg hier sien nie, maar jy glo, hy gaan jou aan die kant toe bring. Amen. Jy klim in 'n huisbak, jy weet nie hoeveel gewig kan daai huisbak dra nie, maar jy glo, hy gaan jou op verdieping 10 of 5 of 3 en wat nog gaan bring. In die wêreld het ons leer ken om goed wat ons nie sien nie te glo, hoeveel te meer moet ons God nie glo, sy woord vasgryp en sy woord glo nie. Ek wil klaarmaak. 2 Korintiërs 5 vers 7. Hy sê, want ons wandel, kinders van die Here, ons wandel deur die geloof en nie deur aanskouing. En dit beteken, al sien ons die Here nie, glo ek hy is by my. En hy beskerm my, en hy bewaar my. Al sien ek nie engele rondom my nie, glo ek, God stuur sy engele, hy gee sy engele aangaande my bevel, waar ek beweeg. Hy oordek my met sy vlerke. Amen. Al sien ek die skuilplek nie, Psalm 91 sê, hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste staan, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Al sien ek nie sy skaduwee nie, ek glo, want die Bybel sê, ons wandel deur die geloof en nie deur aanskouing nie. Glorie. En as ek hier uitstap vanmôre, glo ek, die Here gaan my beskerm, en die Here gaan my bewaar, en die Here gaan voor my uittrek. Glo dit. As jy met vakansie ry, klim ons in die kar in, ek doen dit gedurig omdat ek in die motor ry. Here, die kosbare bloed van die Here is oor my, Here bewaar my, Here beskerm my. Al sien ek dit nie. Ek glo dit. En ek wil hê jy moet saam met my God begin glo en God se hand begin vasgryp. Hoor wat sê die Here. Dis nogal 'n groot storm hierdie, sou Petrus sê, dis 'n magtige storm hierdie hoor. Toe ek hom so oog gooi. Toe raak ek bang. Kom ons wees eerlik. Die virus is 'n magtige storie. Iemand sê gister vir my, ek weet nie wie dit was nie. Hulle het die nuus gesê, hulle berei nou 1,2 miljoen grafte voorin gaan hê. Dis 'n magtige storm hierdie, hoor. Die syfers klim op teen 'n magtige spoed. Is dit waar? Ja, dis waar. Mense word nou dood. Of die virusse waar is of dit nie waar is nie. Of die getalle reg is of die getalle nie reg is nie. Ek het nog 'n vraagteken oor die getalle ook, maar of die getalle reg is of nie reg is nie. Ons hoor die getalle, ons raak bevrees as ons kyk na die COVID-19. Hoor gou hier, maar afsluit nie meer. Dit ek vir julle gesê, Johannes 16:33, dat julle my vrede kan, en wie glo dit? In die wêreld sal julle verdrukking hê. Hier is dit so gesê. En ek het gaan kyk, die Griekse woord is klipsis in die Grieks. En dit beteken onder andere to have pleasure, burden, to be burdened, to stand in tribulation, in trouble, to be afflicted. Julle gaan drukking in die wêreld hê. Wat het ons vandag? Is dit so? Julle gaan belas word in die wêreld. Julle gaan vervolg word in die wêreld. Julle gaan moeilikheid hê in die wêreld. Julle gaan kwellinge hê in die wêreld. Dit het Jesus vir hulle gesê. Dit het Jesus vir jou en my gesê. Julle gaan moeilikheid kry in die wêreld. Wat het ons nou? Ons het moeilikheid. Amen. Jesus het gesê, daar gaan storms kom. Hy het dit voorspel. Hy het gesê, julle klim nou hier in die vlakwaters op die bootjie. Julle is besig om te vaar in 2020. Ek meen, niemand het geweet verlede jaar ons gaan so gemors wees hierdie jaar nie. Jesus het gesê, julle gaan moeilikheid hê. Maar hoor wat het Jesus ook gesê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Sê ek hou goeie moed. Jesus sê, hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Vir Petrus sê Jesus hierdie volgende woorde. Jesus het dadelik gespreek en gesê, Petrus, hou goeie moed. Dis my boodskap vanmôre. Hou goeie moed. Jesus het die wêreld oorwin. Moenie dink hierdie virus is groter as wat Jesus is nie. Hy is nie.
Die COVID-19, die omstandighede van ons wêreld is nie groter as God nie. En as jy dink dis groter as God, het jy jou geloof in God verloor. Dit klaar. Maar ek glo, my God is groter as elke moeilikheid wat ons in die wêreld ook al mag kry. Amen. Vir jou bemoedig en versterk vanmôre in die Here. My God is groter. Hou goeie moed. En toe gaan kyk ek in die Grieks. Wat beteken daai woord? Hou goeie moed. Weet jy wat beteken dit? In die Strongs staan dit so geskryf. Die woordjie Tarsos, wat ook verbind kan word met Tario. En Tarsos beteken bemoedigend. In ander woorde, as Jesus sê hou goeie moed, dan bemoedig hy ons. Die woord Tario beteken om te vertrou. Maar dit beteken ook to be bold. To be bold. In alle woorde, wanneer Jesus sê hou goeie moed, dan sê hy, be bold. Be strong. For the Lord thy God is with thee. Hy sê, be bold in jou geloofslewe. Vertrou God vir groot dinge. Nie vir klein goedjies nie, vir groot goed. Tario beteken ook, sy betekenis staan ook, staan vas in uitbundige vertroue. Vertrou hom. Hou goeie moed, vertrou my. Be bold, be strong. Dis wat Jesus sê, toe hy sê, julle sal die wêreld verdrink, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Be bold, be strong, for the Lord thy God is with thee. Kry vertroue my. Dis wat Jesus vir Petrus gesê, toe hy sê, Petrus, hou goeie moed, dis ek moet nie vrees nie. Be bold, Petrus. Moenie vrees nie, staan vas in die geloof. Dis ek. Ek is met jou. Tot ons speel vir ons. Ek sluit met Petrus se woorde. Petrus se woorde is as volg. Hy doen die regte ding. Toe hy begin souk, toe roep hy en sê, Here, red my. Here, red my. So as hy wil sê, Here, ek is jammer, ek het geen geloof gehad daar, in daai skep wat ons die nag so bang word. Here, ek is jammer dat ek geval het en my oog op die storm gehad het. Here, ek is jammer dat ek 'n klein gelowige is. Maar Here, red my. Help my om groot geloof te hê. En ek dink Petrus het daai nag op die see tot bekering gekom. Toe hy uitroep en sê, Here, red my. En dit het 'n magtige bekering gewees. Want toe hy in Handelinge 3 opstap na die tempel toe op die uur van gebed, toe is daar 'n lam man voor die poort wat sê almos. En Petrus sê, ek het niks, geld nie. Maar wat ek het geloof in my God. Yes. Ek het hom geleer ken op die storm van die see. Ek het my God geleer ken toe ek gesink het. Die storm het te hoog om te ewig geword het. En nou sê ek vir jou, ek het nie geld nie. Maar wat ek het, in die naam van Jesus Christus, staan op, en loop. Ek was een wat sonder geloof was. Ek het klein geloof, klein vertroue gehad, maar God het gesê, be bold, be strong, Petrus. En ek het uitgeroep en gesê, Here, red my. Here, help my. Ek het geleer die lesse van die lewe om God te glo. Ek het in my donker tye geleer om God te glo, om God te vertrou. Hy draai sy oë van die storm af. Halleluja. Die wind het nog gewaai. Die golf het nog oor die boot geslaan. Maar in die oomlikse tyd, as net na daai prentjie, kyk daai vorige prentjie, as ons so 'n keer daar op internet gekry, die storm was nog daar. Maar hy het sy oë van die storm afgehaal. Hy het sy oë op Jesus gesit en hy het gesê, Here, red my, red my, red my. Daar het
het hy geloof geleer. Staan saam met my vanmôre. Terwyl jy met jou hande opsteek na die hemel toe vir 'n oomblik. Jy moet vanmôre soos Peter sê, Here, ek wil my geloof in U stel vanmôre. My geloof in die woord plant. Here God, ek wil my geloof, my vertroue in U sit. As die storm hoe hewig gaan waai die winde, hoe erg rondom my. God, al voel dit vir my, ek is besig om te sink. Gisteraand sê 'n vrou vir my, pastor, van die brandweer dames, sy sê, pastor, I feel like taking my life. I'm considering suicide. In die storm van jou lewe, roep vanmôre soos Petrus uit, Here, red my. Sal jy daar hier staan met jou oë sluit vir 'n oomblik en jou hande opsteek en met die Here net vir 'n oomblik praat. Ons gaan afsluit en ons gaan byna klaar maak. Ek wil hê jy moet met die Here praat. Jy moet met die Here praat. Hy is God. Hy gaan jou nie los nie, hy gaan jou deurvat. Hy is 'n waarmaker van sy woord. Hy sal opdaag in jou stormoomblik. Hy sal opdaag in daai oomblik wanneer die winde begin te waai en die rukwind aan jou seile begin te pluk. Jy gaan nie alleen staan nie, jy gaan daar wees. Hy het opgedaag vir Petrus. Hy het opgedaag vir die disippels. In my lewe het hy baie maal opgedaag, baie maal. Ek gevoel dit is verby en hy opgedaag. Hy is 'n getroue God. Hy is 'n waarmaker van sy woord. Amen. Halleluja. Ons lewe nie aanskou nie, ons lewe in geloof. Want hy sal in die midde van ons storm sal hy opdaag. Hy sal in die midde van ons wêreld sal hy sy kinders beskerm. Sy kinders nie verlaat nie, sy kinders nie los nie. Hy sal by ons wees. Halleluja. Here, ek wil vanmôre vir die kinders bid wat in storms getuister is. Vanmôre vir die kinders bid wat vasgemaak is in lewensgevaarlike omstandighede. Vanmôre vir siekes bid wat begin moed verloor. Dat in die midde van die storm sal opdaag en sal sê vrede vir julle. Vrede. Genesing vir julle. Opwekking van julle geloof vir julle. Ek bid vanmôre, Here, vir wonderwerke wat U kan doen en sal doen en gaan doen op grond van U onfeilbare woord. Sy kinders verlaat hy nooit. Sy kinders